Goeiemôre Louis, dit is lekker om al die manne se boodskappe te lees en ek wil net vir jou sê baie dankie vir wat jy doen. Ek het in 1999 hierdie gasthuis begin bou by Dannemai en hier het mense gekom en gegaan my maat. En so het ek nou maar baie aflek mense gehuisves. Ons is nou 22 jaar hier, hier is die 22ste Kersfees sal dit wees. En nou ja, daar is hy en ek is by die see, by Dannebaai en as jy ooit eendag 'n draai wil gooi hierso, hier is my ou gasthuisie wat ek gebou het. Ek het 11 lekker kamers om te bly en dit gaan baie goed. Ek kan nie een oomblik nie en Tario Mix gaan my help om die laaste 300.000 van hierdie gasthuis af te betaal. Baie dankie hoor, ek waardeer wragtig wat julle doen. En ek moet sien waar fight jy, ek wil saam met jou fight, ek is met jou Louis, baie dankie vir alles man.